is ons probleem. Ja, sien hom. Wat het ons? Ons begin altyd met wat is ons gegee? Ons het hier 'n reguit lyn AB, Yes. né? Nee? En dan het ons drie hoeke rondom hierdie reguit lyn. Ons het hoek ADC wat die naam X het. Ons het hoek CD, hy het nie 'n naam daar nie, wat 70 grade en 58 grade is. Wat is jou eerste vergelyking? Jou basisvergelyking. Het julle al drie daai vergelyking? X plus 70 plus 58 is 180 grade. Hoekom, Darren? Want Ons hoek op reg Hoeke op 'n op reguit lyn. En kyk hoe jy kan dit so skryf en dis altyd 'n goeie idee om te sê watter reguit lyn praat ons hiervan. AB. AB. Of Hoeke AB, op reguit lyn AB. Ek weet dit is 'n bietjie van 'n lang pad, maar dit maak dit makliker wanneer jy begin met jou optel en jou aftrek. Nou gaan ons skryf dis 180 grade minus 70 grade minus 58 grade. X is dan 52. 52. Jy kan jou antwoord toets. Hoe kan jy jou antwoord toets? Soek sy antwoord. Deur te sê 188 plus 52. Ja, is 52 plus 70 plus 58 gelyk aan 180 grade. As dit so is, dan weet jy jou antwoord is reg. Gee vir jouself of vir jou maat liewer, wie se boek, 3 punte. Lekker. Die eerste punt is Vier. vir nee. 4, ja, vir die Nee, rede die en dan kyk vir my, 3 punte. Die eerste punt is vir hierdie vergelyking. Ja. Ek wil daai vergelyking sien. Ja. Die tweede punt is vir jou rede. Ek het my redes verkeerd. Hoekom op 'n reguit lyn? En die laaste punt is dan vir 52 grade. Okay, wag. So as jy dit het, gee vir daai ou 3 punte. Dan maak ek 1 punt. Kom ons die volgende probleem. Wat moet jy vir jouself sê? Wat het ek? Wat het ek hier? Ek het twee lyne wat mekaar kruis by een snypunt. X is gelyk aan 83, dis 1 punt. Hoekom? Reg. Regoorstaande hoeke. Regoorstaande En dis ek alleen maar dit sê. hoeke. Ja, dat het ek al my redes. Dis 2 punte. Wow. Goed. Volgende een. Ja, my Gaan. Omwenteling. Wat? Ons het hier 'n omwenteling. Steen. Daar loop ons omwenteling, né? Nee? Oh ja, is daar. Jy moet begin met hierdie vergelyking asseblief. X plus 80 plus 43 plus 67 is gelyk aan 360. Hoekom? Die rede, dit is 'n omwenteling. Nog en nog. Ek het gekry dat x 170 grade is. Is ek reg? Yes. Yep. 3 punte. Jy moet daai vergelyking mee begin. As jy gespring het na daai vergelyking toe. As jy daar begin het, kan jy jouself volpunte gee. Next one. Maar jy kry die punt vir die Volgende een. Dit is alright. Wat het ons hier? Hulle sê vir ons hierdie hoek is 90 grade. Regtom. Ek weet dit is verkeerd. En hierdie hoek van 90 grade is verdeel in 3 hoeke. Die middelste een is x. Ons moet hom uitvind. As jy met die regte begin vergelyking begin het, Gedaan. Oh, jy kry 1 punt vir dit. Daar is nie 'n rede nie. Jy kan net sê dit is vir jou gegee. Dit is gegee dat wel ja. Jou rede sal wees gegee dat hoek CAB is gelyk aan 90 grade. Hoek CAB is gegee as dat dit 90 grade is. 2 punte vir die hele som. X is 1830 grade. okay. OK. 98. Julle hom so gekry? Douglas? Ja, van. Mooi. Jy het dit reg. Why? Darren? Ek moes nooit by jou eintlik afgekyk het hier. Goed. Hy juffrou, hy doen nie so net tot by die helfte, juffrou, het stop hy. Hy Dis gaan net die dom. ou die stap. Why you do that? En toe kyk ek nou per ongeluk af en toe Ja, mens moet baie selektief wees by wie jy afkyk. Jy moet sorg dat jy by die regte ou afkyk. Dit help nie jy kyk by die verkeerde ou af nie. Goed. Kom ons kyk gou na nommer E. Ons begin, wat het ons hier? Ons het twee lyne. Ja, juffrou. Ag, 2.1. Ja. 2.1. Ons het twee lyne wat mekaar kruis by 'n snypunt. OK. Daarom weet ons al klaar, hoe groot is hoek B? Hoek B is 72 grade, want hy's regoorstaande met hoek E something C, met daai hoek. Nou moet ons vir A kry en vir C, maar dit maak nie saak in watter volgorde jy dit doen nie. Ek het gesê A plus 72, ek het na hierdie lyn gekyk. Hoeke op reguit lyn EB. Dis belangrik dat daar staan hoeke op reguit lyn, watter reguit lyn? EB. Ja. Daarom is hoek A gelyk aan 108 grade. Jy kon nou bygesit het. Hoek A is gelyk aan hoek C is gelyk aan 108 grade, want dis regoorstaande hoeke. Ja. Hierdie vraag in totaal is vir jou 6 punte werd. Ja. Nee. Wat moet ek daar sien? Die rede, regoorstaande hoeke. Daai vergelyking wil ek daar sien. Ja, okay. En met die naam hoeke op 'n reguit lyn, watter reguit lyn? OK? Want as ek hoek C gevat het en hoek A, as ek dan kon ek gesê het hoek C is gelyk aan 180 minus 72, hoeke op 'n reguit lyn, hoek DC. Nee. Huh? O, ek het jou heeltemal verloor. Nee, juffrou, nee. Right. Ek is net Die laaste ene. Hier het ek my parallelle lyne. Wat sien ek hier? Daar het ek my Z, né? So ek weet klaar hoek A is gelyk aan hoek C. Ek het daai ons daai. Hoekom? Want lyn AB is parallel aan lyn CD. Dis hoe mense dit skryf. Miskien ek was by die regte ding is juffrou, want ek Okay. Ek is reg. Ja, word ek Goed. Hoe groot is hoek A? 45 grade, want dit is regoorstaande hoeke. Daar is hy. Het jy hom? Ek is gesê maar. Toe het ek gesê hoek B is met ander woorde 180 grade minus 45 grade, hoeke op reguit lyn AB. Ek het geweet ek moes dit gebruik. Hoekom het jy nie? Ek weet nie. Weet nie. En dit gee vir my 135 grade. Het julle hom so? Ja, nee. So hoek B is 135 grade. Hoek A is 45 grade. Ja, werk reg. Hoeke op 'n reguit lyn. Een Hoe het jy by 35, 135 uitgekom? Vra vir Douglas. Nee, dan gee jy nie daai punt nie asseblief. As jy nie vir my kan sê hoe jy daarby uitgekom het nie. Ek het gesê A plus B is gelyk aan 170. Nee, ek wil daar moet 'n vergelyking wees. Wow. Okay? 0. Dis eintlik 3 punte. Jy gee 1 punt vir die vergelyking, 1 punt vir die antwoord en 1 punt vir die rede. Hier het ek gesê, hoekom is hoek C? Maar ek het die presies dieselfde antwoord. Hoekom is hoek C 45? Darren? Hoekom is hoek C 45 grade? Hoekom is hoek C Ooreenkomstig. Nee, nie ooreenkomstig nie. Die Wat is baie? Hoekom is hoek C, François, 45 grade? Want dit is, want ek het Wissel. As dit is nie 'n verwisseling nie. Jy Ooreenstaande. Is verwisselend. Daar's hy. Daar's hy maatjie, daar en daar. Daar's my Z. Daar's 'n hoek, daar's 'n hoek. Nou gaan ek gou vir julle twee ekstra punte. As ons hier 'n hoek D bysit, hoe groot is hoek D? Sê my gou-gou. 170. Hoekom? Want daar is die Hoekom? Maar is ooreenkomstig oor Nee, is nie ooreenkomstig nie. Ooreenstaande Dis ooreenstaande hoeke. Verwisselend. Daar loop my Z. Daai hoek en daai hoek. Ja, ek raak. Sien julle dit? Ja. Daar loop my Z. Maar Damn, ek vergeet van die Z. So niemand kry twee bonuspunte nie. Z. ek het ek was naaste. Nee, En hoeveel is dit juffrou? 22. uit 25. My redes, ek het nie my redes daar in nie. Ek het my redes. Ja, is maar reg. Verkeerde redes. Redes is wat ek O, wel, seker drie. Gelyk syfer. Daai is Vyf verkeerd. ten minste. Die omwenteling Ah, daar vyf. is reg. Daai is omwenteling. Drie punte.